Genesis 21:17, toe hoor Jaffa die stem van die seun. Hoekom? Hy is besig om deur mekaar te raak, al so 'n paar dae in die son. In die woestynson verloor jy jou gedagtes. Hy het dalk uitgeroep na Abraham. Papa, waar is jy? Kom help. Hoekom los jy ons in die woestyn om soos diere dood te gaan? Toe hoor Jaffa almagtig die stem van die seun Ismael. En die engel van Jaffa, dit is Jafashua, het na Hagar geroep en uit die hemel en haar gevra, wat is dit met jou, Hagar? Nou antwoord hy, wees nie bevrees nie, want Jaffa almagtig het na die stem van die seun geluister op die plek waar hy is. Sy het hom daar onder 'n boom gelos, sy daar gaan sit. Die Bybel sê so ver as 'n pyl en boog kan skiet. Sy wou nie by hom sit terwyl hy doodgaan nie. En daar roep hy uit, hy soek sy ma, hy soek Abraham sy vader. Daar's niks nie, hy is veronderstel om die seun van die belofte te wees. En hier lê hy onder 'n boom, besig om soos 'n hond dood te gaan. Nou sê die engel van Jaffa vir Hagar in vers 18, staan op. Stel die seun op en hou hom vas met jou hande. Hy het nie gesê sit hom in jou arm, dat hy in jou arm lê nie. Jy weet, die pastore toe hulle oor die goed gepreek het vroeër jare, het hulle altyd so gemaak. Babietjie. Nee, hy's 'n jong man, 13 jaar oud. Staan op, tel die seun, met ander woorde, ondersteun die seun as jy hom optel. Op en hou hom vas met jou hand. Dis nie hande nie, met jou hand, ondersteun hom. Want ek, Jaffa almagtig, sê, ek sal hom 'n groot nasie maak. Onderstreep daai groot nasie met 'n highlighter. Nou daar kan jy insit in hakkies, Islam. So ons aangaan met die studie gaan jy dit sien, en as u natuurlik die Efraat rivier in die boek Openbaring reeds deurgestap het, sou jy gesien wat het gebeur. Met die groen perd ry in Openbaring 6 vers 7. 4 perde. Praat van 'n groen perd, sê groen perd nie, kry nie 'n groen perd nie. Ekskuus tog, 'n valperd. Dit is hy sê in Engels praat hy van 'n mauve horse. Jy kry nie 'n mauve nie, dis 'n kleur. Dit is 'n groen perd. Onthou, daai is als beeldspraak. Groen perd, Islam. Vers 19. Nou die belofte is in vers 18. Die Vader Jaffa gaan hom 'n groot nasie maak. Vers 9, daarom het Jaffa haar oë, dit is Hagar se oë geopen, en sy sien 'n put. En sy het geloop en die sak vol water gemaak, en die seun laat drink. So jy kan sien, hy was besig om van die dors dood te gaan. En Jaffa was met die seun, nou tussen vers 19 en vers 20, het 'n magdom geskiedenis plaasgevind. In daardie tydperk het Ismael geweet, hy is die seun van die belofte, want hy was die oudste gewees. En dis die tipe goed dat ons moet onthou, wanneer ons na Islam gaan kyk. Want Islam sê, hy is nie die tweede kind nie, hy is die eerste kind. Hy is die seun van die belofte. Alhoewel dit nie was wat Jaffa bepaal het nie. Jaffa het bepaal dat Israel die seun van die belofte sou wees. Vers 20, en Jaffa was met die seun, Ismael. Ek wil net sê, op die stadium het hy niks met Islam te doen gehad nie. Of met die moslims nie. Daar was hy iets soos Islam en moslims gewees. En Jaffa was met die seun, en hy het opgegroei en in die woestyn gewoon,
en 'n boogskutter geword. Hy het geskiet met 'n boog. Met ander woorde, hy het 'n jagter geword van die woestyn. Hy sê, vers 21, hy, dus Ismael, het in die woestyn Parna gewoon, en sy moeder, dis Hagar, het vir hom 'n vrou uit Egipte land geneem. En daarom sê hy ook vind dat meeste van die Islamiete se veldkleur is Egiptiese veldklere. Wel, soos jou Arabiese state. Jy kan, alright, vandag teel hulle die ras baie witter, deurdat hulle wit vrouens gebruik om hulle koop die vrouens en ander kere dan ontvoer hulle die vrouens en ander kere, maar om 'n wit geslag, 'n witter geslag te teel. Dan kyk na jou Arabiese se prinse en die ouens in Dubai en al die plekke, hulle word al blanker, meer wit. Het is nie hulle natuurlike kleur nie. Het is nie hulle natuurlike kleur nie. Want Ismael was gebore uit Abraham en sy veldkleur moes definitief verskillend gewees het van Hagar se, want sy is 'n Egiptenaar. En die Egiptenare is of swart of so nie bruin.